Agte vriende, welkom terug by die kerk in Afrikaans. Vandag kuier ons bietjie uit die provinsie Clare of die County Clare in Ierland, dis in die weste van Ierland. So jy sal sien dit lyk baie anders. Dis 'n deel wat half droog lyk. Miljoene jare terug was dit die seebed wat nou opgestoot het en opgelig het as dit ware. So jy kan sê ek sit op die seebed van baie miljoene jare terug. Die weste van Ierland is maar bietjie droog. Dit is nie so vrugbaar nie. Die Engelse het in die verlede toe hulle die land ingeneem het in die 16de en 17de eeu het hulle al die Iere na die weste van die land toe weggejaag. Baie Iere het hier swaar gekry, dood gegaan. Selfs ongelukkig ook van die honger. So, maar dis 'n interessante landskap, dis 'n mooi landskap. So ons spandeer 'n bietjie tyd hier saam met goeie vriende uit Holland uit. Ons eerskomende Sondag is ons kerk se inhuldiging. Dis eintlik maar die amptelike begin van ons kerk in Ierland, maar ook natuurlik van ons virtuele kerk oor die hele wêreld. So julle is baie welkom om vandag hier saam te kuier. En ons sal bietjie foto's op ons Facebook bladsy plaas oor Sondag en alles wat daar gebeur het. So ja, dis lekker dat julle altyd saam met ons kuier. En ons hoop dit beteken vir julle ook iets. Nou ons is op pad na die sterwe van die Here Jesus. Ons is op pad na die kruisiging. Jesus se passie. En vandag gaan ons lees uit Johannes 15. En ek gaan nou nie die hele gedeelte lees nie, maar ons sal ons gaan lees uit Johannes 18. Verlede week het Johannes 15 gelees. So dit gaan oor Jesus se gevangeneming. Maar voordat ons dit lees, kom ons buig ons oor en bid ons het saam. Onse Vader, baie dankie dat U vir ons gesterf het aan die kruis. En dankie dat ons in hierdie tyd weer daaraan kan dink. En Here, wil U ons aangryp deur die woord en vir ons mooi leer wat U sterwe regtig vir ons beteken het. Aan U kom die eer toe tot in alle ewigheid. Amen. So vriende, ons begin dan Johannes 18. Jesus word gevange geneem. Nadat Jesus hierdie dinge gesê het, het hy saam met sy disippels na die oorkant van die Kidrondal vertrek, waar daar 'n tuin was. Hy en sy disippels het toe daar ingegaan. Judas, sy verraaier, het ook die plek geken, omdat Jesus sy disippels dikwels daar by mekaar gekom het. Judas het ook toe daar aangekom met die kohort soldate en die tempelwagte van die leierpriesters en die fariseërs met fakkels en lampe en wapens. Jesus het geweet van al die dinge wat met hom sou gebeur en het uitgegaan en vir hulle gevra, "Wie soek julle?" Hulle antwoord hom, "Jesus die Nasareëner." Hy sê toe vir hulle, "Ek is hy." Judas, sy verraaier, het ook daar by hulle gestaan. Toe hy vir hulle sê, "Ek is hy," het die soldate teruggeduins en op die grond neergeval. Hy het weer vir hulle gevra, "Wie soek julle?" En hulle sê, "Jesus, die Nasareëner." Jesus het geantwoord, "Ek het vir julle gesê, ek is hy. As julle dan na my soek, laat hierdie mense gaan." Sodoende sou die woorde wat hy gesê het vervul word. "Hulle wat U aan my gegee het, van hulle het ek nie een verlore laat gaan nie." Simon Petrus het toe 'n swaard wat hy gedra het getrek en na die hoëpriester se slaaf geslaan en sy regteroor afgekap. Die slaaf se naam was Malchus. Toe sê Jesus vir Petrus, "Steek die swaard terug in sy skede. Die beker wat die Vader my gegee het, sal ek dit nie drink nie." Die vraag wat hy vra. Vriende, dan is daar 'n gedeeltjie waar hy voor Annas verskyn en dan ook voor die Sanhedrin verskyn en dan uiteindelik ook voor Pilatus verskyn. Dis 'n lang gedeeltetjie, ons kan maar net op die ou end kyk wat Pilatus sê. Pilatus het toe weer 'n keer, dis nou vers 33, die pretorium ingegaan en Jesus geroep en hom gevra, "Is u die koning van die Jode?" Jesus antwoord, "Sê u dit uit u eie of het ander mense dit oor my aan u vertel?" Pilatus antwoord toe, "Is ek miskien 'n Jood? Dis u volk en leierpriesters wat u aan my uitgelewer het. Wat het jy gedoen?" Jesus het geantwoord, "My koningskap is nie van hierdie wêreld nie. As my koningskap van hierdie wêreld was,
so my dienaars geveg het, sodat ek nie aan die Jode uitgelewer word nie. Maar nou is my koningskap nie van hierdie wêreld nie. Vriende, Johannes wil in Johannes 18 vir ons een baie duidelike ding sê, en dit is dat Jesus het sy dood, sy veroordeling, sy hele hofsaak, het hy in totaliteit beheer. Die ander evangelies het die stukkie in die tuin van Getsemane waar Jesus in daai pyn was, nie, waar hy gevra het, kan die beker die dalk by my verby gaan nie, maar nie my wil nie en u wil, het hy uiteindelik gesê. Daai stukkie het Johannes nie in nie. Judas het hom glad nie kom soen in Johannes' gedeeltekie nie, hy het homself oorgegee. Jesus is in beheer van alles wat met hom gaan gebeur. God is in beheer, want dit is wat God beplan. In 'n goeie ou Romeinse regstelsel is dit onmoontlik dat Jesus gekruisig sou word, as God nie ingegryp het dat dit moet gebeur nie. So die groot punt is die Here Jesus het self besluit, hy gaan vir ons sonde sterf en hy gaan vir ons aan die kruis hang, want hy wil versoening bring tussen die mensdom en God. Onthou as mens na Noag kyk, nie, die Here het moedeloos en vies geraak vir die wêreld, maar hy het toe gesê, ons sal nooit weer die wêreld met water laat vernietig nie. Ons leef in die tyd van God se genade en dit kom deur sy seën na ons toe, dat hy weet ons is sondig, ons is op die verkeerde pad, ons kan onsself as het ware nie help op aarde nie. Ons is so verlore eintlik aan alles wat ons doen, want alles wat ons doen is maar eintlik 'n gejaag na wind. Alleen deur Jesus se sterwe kom daar sin in ons almal se lewe. Sonder dit is daar nie sin in jou lewe nie. Drie goed wat belangrik is. Die eerste plek is in die gedeelte wat ons lees. Jesus word gekruisig deur die hele wêreld. Dis nie net die Jode nie, vriende. Die Jode het 'n groep soldate saam met hulle gehad. So die priester stuur hulle offisiere of hulle polisie om Jesus gevangene te neem. Maar hulle vat Romeinse soldate saam. Die Romeine kan nie sê ons het niks hiermee te doen nie. Agteraf moes daar 'n reëling gewees het tussen die Romeine en die Jode om Jesus gevangene te neem. So die eerste ding is baie duidelik. Hulle stuur mense saam. Die tweede ding is, dit was onmoontlik. Dit was onmoontlik gewees om vir Jesus te vang in Jerusalem in hierdie tyd van die Paasfees. Daar was miljoene, daar was honderdduisende mense. Hulle het oral oorgebly, hulle het in tuine gebly, hulle het in gasthuise gebly. Jesus en sy disippels het in hierdie olyf, hierdie tuin by die Kidronspruit gebly. Hulle sou Jesus nooit gekry het nie. Maar hulle betaal en hulle kry iemand in sy binnekring, oortuig hulle, deur middel van hulle spionasie of wat ook al, oortuig hulle vir Judas. Hulle was baie skerp. Nie te sê, hulle het sommer die goed, hulle het baie skerp gewees om dit uitwerk. Judas weet waar Jesus sou wees daai aand in daai tyd. Hulle werk saam, die Romeine en die Jode, om uiteindelik vir Jesus gevange te neem. Wanneer hulle Jesus gevange neem, die soldate, die gewone mense, vriende, is in die wêreld, maar altyd die mense wat die waarheid sien. Hulle weet wat in hulle harte aangaan. Die gevegte in die Oekraïne, die soldate weet, die Russiese soldate weet, is verkeerd. Altyd hoe dit werk. Maar hulle sit met magtige mense agter en hulle lewe is altyd in gevaar, nê. Soldate kom by Jesus, Jesus sê, wie soek julle? Sê Jesus van Nasaret, dis ek. Daai krag van Jesus tref hulle so, daai eerlikheid van Jesus tref hulle so, dat hulle val op hulle knieën neer. Uiteindelik moet hulle nou maar, as gevolg van hulle werk, moet hulle Jesus gevange neem. En hom wegvat. Die hele wêreld. En dan uiteindelik Pilatus wat sê, ja, maar dis eintlik die Jode wat jou wil doodmaak, nie ek nie. Pilatus het die laaste woord, hy kon dit gestop het, maar hy is doodgewoon, ruggraatloos, natuurlik ook, omdat God hom in daai plek gesit het om dan Jesus te veroordeel. So die heel eerste ding, baie belangrike ding is, vriende, dat die hele wêreld veroordeel Jesus. Hoekom word Jesus veroordeel? Oor die waarheid. Ja, die mense vra vir Jesus, jy weet, wat het jy gedoen? Jesus sê, maar julle weet alles wat ek gedoen het. Ek het net die waarheid gepraat, ek het met almal gepraat openlik. En dan is daar 'n slaaf wat hom klap en sê, ja, maar hoekom praat jy so met die hoofpriester? Dis vir die slaaf, maar wat het ek verkeerd gesê? Ek het niks verkeerd gesê, as ek niks verkeerd gesê nie, hoekom klap jy my? Want Jesus het altyd die waarheid gepraat. Ons geloof, vriende, gaan absoluut oor die waarheid. Jesus praat die waarheid.
En dan die laaste ding wat Pilatus van hom vra, maar waarvan is u 'n koning? Pilatus weet hy's 'n koning. Die interessantste van alles is, want Pilatus weet dat mense seuns van God kan wees. Die keiser was dan seuns van God. In die tyd van 2000 jaar terug was mense bewus daarvan dat jy 'n seun van God kan wees en dat daar sulke besondere mense was. Niemand was regtig die seun van God nie. Ek bedoel, die keiser het maar net gesê of gedink of dit misbruik dat hy die seun van God is. En so ook die farao. Jesus was die ware seun van God en Pilatus weet dit. In sy diep in sy hart weet Pilatus dat Jesus die seun van God is. Maar Pilatus verstaan nie lekker wat regtig aangaan nie. Daarom vra hy nou maar van dan sê Jesus vir hom: "My koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. Dis van 'n ander wêreld." Dis een ding, vriende, wat ons as Christene altyd moet onthou. In hierdie wêreld sal dit nie gebeur nie. Dis nie die uiteinde hierdie wêreld nie. Hierdie wêreld sal altyd teleurstellend wees, altyd deurmekaar wees. Dinge sal altyd verkeerd loop. Daar's baie mense wat gelukkig is vir wie dit goed gaan. Maar vir die meeste van ons vriende, hierdie wêreld is nie dis nie die plek nie. Daar's 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde waarheen ons op pad is en dis waarheen ons gaan. Nie hierdie wêreld nie. Onthou nou, as ons Jesus se volgelinge is, sal die hele wêreld ons veroordeel. Die hele wêreld sal ons haat oor die waarheid. Oor die waarheid. Vriende, want ons praat die waarheid en dan uiteindelik ook omdat dit nie ons wêreld hierdie is nie. Ons het ons opdragte, ons moet hard werk, ons moet ons kant bring. Maar dis nie die uiteinde hierdie wêreld nie. Die Here Jesus sterf vir ons om ons juis reg te maak, gereed te maak vir die nuwe hemel en die nuwe aarde. Die Here Jesus sterf vir ons sodat ons kan opstaan vir die waarheid. Die Here Jesus sterf vir ons uiteindelik dat ons 'n oop maklike verhouding met God, die almagtige God kan hê. Jesus sterf vir ons sondes sodat ons die finale oordeel kan vryspring. En dis die tyd van Paasfees waaraan ons dink. Mag die Here u seën waar u is. Kom ons buig ons hoofde dan bid ons saam. Hemelse Vader, baie dankie Here vir hierdie geleentheid om so saam te kuier vanoggend. Dankie dat u vir ons gesterf het. Dankie vir die proses wat u moes deurgaan, die proses van lyding, sodat ons dan Here vry kan staan, vry kan uitgaan. Dankie dat U vir ons baie baie lief is en vir ons omgee. Dankie Here dat U ook gestaan het vir die waarheid. Help ons om daarvoor te staan. Ons bid dit alles in Jesus naam. Amen.